Hallo, ek is Eileen en ek gesels vandag met Dr. Mark van die T-kliniek. Mark, welkom. Baie dankie vir jou tyd. Dankie Eileen, dis lekker om jou hier te hê. Almal praat oor hormone, hormoonbehandeling. Wat is dit? Hormone is chemiese boodskappers en hulle word in spesifieke weefsel ergens in die liggaam vervaardig en dan sirkuleer hulle in ons bloedstroom en hulle het 'n effek op ander weefsel of op organe om dan 'n spesifieke doel te verrig. Ons het verskillende tipes van hierdie chemiese boodskappers. Ons het hormone en soos ek gesê het, hulle sirkuleer in die bloedstelsel en dan het ons neurotransmitters of neurooordragstowwe wat tussen die neurone van die brein gewoonlik met kort afstande reageer. En hulle is nie hormone nie. So hormone is langafstand, neurotransmitters, hormone hardloop maratonne en jou neurotransmitters is klein kort afstand atlete. Hoeveel hormone is daar? Hoeveel van die langafstand atlete hardloop rondom my lyf? Lien, ek dink meeste mense wat die woord hormone hoor, as ons aan vrouens dink, dan dink ons warm gloede en menopouse. As ons hormone by manne hoor, dan dink ons muscles en testosteroon. En hierdie is waar ons verkeerd gaan. Ons het meer as 50 hormone waarvan ons weet wat ons hele funksie, al die funksies in die liggaam beheer. Mense vergeet baie keer dat ons het skildklierhormone, so mense wat medikasie gebruik vir die skildklier, melatonien wat mense gebruik om mee te slaap, en dan selfs Vitamiene D funksioneer as 'n hormoon. So daar is verskriklik baie van hulle. Die probleem is dat hormone funksioneer soos 'n simfonieorkes. As ons na 'n simfonie gaan luister en een van die instrumente is uitslagheid, dan is ons belewenis van die stuk musiek nie meer optimaal nie. Ons kom agter ietsie is fout. En hormone doen dieselfde. As daar 'n wanbalans of 'n oorproduksie of 'n tekort aan een hormoon is, dan beïnvloed dit ons hele belewenis. En dit is waar hormoonoptimalisering en balansering 'n probleem laak. Mens moet baie mooi na jou lyf luister om agter te kom iets gaan verkeerd. Baie kere as ons na bloedtoetse kyk, is die bloedtoetse binne normale perke, maar die belewenis daarvan het verander en nou begin ons simptome ontwikkel. So hoe gaan ek nou weet as iets uit sync uit is of een van die instrumenthormone is dan nie meer lekker nie? Hoe kom ek dit agter? Ek dink die maklikste manier, die mees algemene probleme wat pasiënte ondervind is iets soos gewigstoename, moegheid, 'n afname in funksionering, veral by die brein waar ons agterkom, ek konsentreer nie meer so lekker nie, ek is vergeetagtig, ek is moeg, my energievlak is laag, my motivering, my dryfkrag is nie meer daar nie, ons begin verandering in ons seksuele funksie kry, of dit 'n afname is in belangstelling, of dit 'n afname is in fisiese funksionering. Dit is maar van die simptome wat 'n mens kan kry. En wat doen ek dan? Wie gaan sien ek vra vir bloedtoetse, wat is die volgende stappe as ek nou vermoed iets is, of as ek nie meer lekker voel nie, iets is nie in orde nie? Ek dink een van die goed wat ons moet besef is, ons moet na ons liggame luister. As ons liggame begin sê, iets is nie meer optimaal nie, vra die vraag, wat het verander? Het ek iets verander? Het my lewenstyl verander? En as die antwoord is, nee, alles is dieselfde, dan moet 'n mens begin dink om jou geneesheer
te gaan sien en te sê, luister, iets is besig om te verander, ek weet nie wat dit is nie. En ongelukkig kry ons baie keer die antwoord van, ag nee man, jy is besig om 'n bietjie ouer te word, hierdie is normaal. In vandag se samelewing, met die vooruitgang wat ons in medisyne het, is dit nie nodig om daardie veranderinge te beleef nie. Ons sal absoluut 'n volledige mediese ondersoek moet doen. Met ander woorde, ons doen 'n fisiese ondersoek, ons neem 'n baie goeie geskiedenis, ons gaan definitief met bloedtoetse doen, en dis nie net hormoontoetse nie. Hormone wat sirkuleer, moet aan reseptore ergens anders gaan bind. En om hierdie reseptore funksionerend te hou, het hulle gewoonlik kofaktore nodig. En hier kyk ons na ons vitamiene, ons minerale, spoorelemente, ensovoorts, ensovoorts. So dit is nogal volledige bloedtoetse. Vir my kom die probleem in by die interpretasie van hierdie bloedtoetse. Iemand wat nie spesialiseer in hormone of funksionele medisyne nie, gaan baie keer klein goedjies mis. En hier moet ek opkom vir my kollegas wat huisdokters is. Wat 20 pasiënte moet sien wat siek is, en hier kom iemand en hy kla, ja, ek voel net nie lekker nie, maar wat is fout? Nee, ek voel net nie lekker nie. So dit begin bietjie gekompliseerd raak, en dan moet ons aanbeweeg na iemand toe wat spesifiek met hierdie probleme kan werk. So ons spesifiek vra vir iemand wat kyk na hormone en funksionele medisyne. Ja, en dit het nie noodwendig nodig om 'n endokrinoloog te wees nie. Dit kan iemand wees wat 'n funksionele spesialis is, of wat meer met 'n holistiese benadering tot medisyne werk, amper voorkomende behandeling, eerder as jou gewone GP.